In hierdie week een aand voel ek nie lekker nie. Ek voel duiselig. So bietjie. Maar deur die loop van die dag het ek met my boetie gepraat, my jonger boetie. En ons het toe nou by mekaar gebrek oor ons bloeddrukpille. Hy drink net 4, hy is heel wat ouer as ek, ek's 'n laatlam. Hy drink net 4 milligram, ek is op 10. En hy wil toe nou iets daar sê oor vrouens en ouderdom en ek sê toe vir hom, dit gaan nou nie by my vat nie. En die aand staan ek op die stoep en ek voel so 'n bietjie duiselig en ek dink maar laat ek maar net gou my bloeddruk vat. En dit is hoog, is heel wat hoog, maar die hartklop, hy gaan af, hy is eers 58, nou my hartklop is gewoonlik so 69, 70, hy is so 58, en met die volgende lesing is hy 56, en nou we contact AI, né? Ons vra, wat is dit? Hulle sê, dit moet net nie onder 50 gaan nie. 52, en daar slaat hy 50, en dit voel vir my, daar gaan ek ook saam. Maar ek weet, ons bid, nee, ons bid. En die volgende dag toe, besluit ek sal nou maar na die dokter toe gaan. As ek nou na al my dinge geluister en gekyk, en sy sê vir my, nee, sy reken dat die 10 milligram is te min. Sy gaan dit verdubbel na 20 milligram. Sê vir haar, baie dankie, ek gaan nou nie dit vir my boetie sê nie. Gee maar vir my die pilletjies. En ek drink dit toe nou nog nie, want dis toe nou al namiddag, ek drink gewoonlik in die oggend my pille. Maar ek het nie daai oggend my pil gedrink nie. Ek weet nie hoekom nie. Nie die ligte een nie eers nie. En ek gaan neem my bloeddruk en hy's laag, hy's baie laag. En ek dink, ag heerlikheid, nou wat is dit nou met hierdie lyf? En ek neem dit weer en weer en dit bly laag. En ons bly bid en ek wil vir julle sê, ek dink dit was donderdagoggend toe ek wakker word. En hier gee ek God al die eer. Is my bloeddruk gestabiliseer normaal. Hier waar ek nou staan, het ek nie 'n lae pilletjie gedrink nie, ook nie die hoë pilletjie gedrink nie, geen medikasie nie. My bloeddruk is konstant stabiel. That is my God. En ek weet nie waartoe gaan mense wat hom nie ken nie. 'Cause he filled that longing down in my soul.